Ouma het my nou wragtig my eetlies laat wegskrik. Minder eet kan jou net goed doen. Want jy's vinnig besig om soos jou pa, ma en jou boetie te balloon. Sê ouma ek is dik. Nog nie? Maar dis teen die wet om in 'n woonbuurt sommer net 'n skoot met 'n vuurwapen te skiet. Verwag jy ek moet my longe uitskree om julle hier aan tafel te kry? Die pap word koud en julle staan daar en klets op die verdomde selfoon. Ons het met my ma gepraat, ouma. Ek moes vir Molly lieg en sê daai bang was 'n bike wat gebackfire het. Toe daai skoot klap, het ek so groot geskrik dat ek persoonlik gebackfire het. Wat vir Molly oortuig het, want sy kon die motorbike hoor brul. Pa, asseblief. Ons is aan tafel. Ja nee, ou Jolly Molly lê nou lekker op haar bas in hy Sodom en Gomorra van 'n Sun City. In 'n wellnesskliniek naby Sun City, ouma. Ek weet, 'n vet farm. Nee, ouma. Dit is 'n plek waar mens behandeling kry vir jou senuwees. Dan is sy op die verkeerde plek. Ek sou eerder aanbeveel dat ou Mollige Molly gaan vir 'n paar weke by 'n vet farm. Ek mis Molly vreeslik. Sou tyd dat sy terugkom. Vir my voel dit asof daar skielik 'n stilte en 'n rustigheid in die huis gekom het. Die hele buurt voel sommer vir my meer vreedsaam. Ja, tot ma met daai rollie 'n skoot afgetrek het. Nou is al die bure nervous rex. Ag asseblief, dit was een ou skootjie met daai Diwali of daai Remedem. Skiet die meeste Indiërs in hierdie buurt klappers dat dit klink soos 'n klein grensoorlogie. Die Guptas hier skuins agter ons het net so baie klappers afgeskiet toe Indië teen Pakistan in die Wêreldbeker krieket gewen het. Neville Naidu sê vir my, daai game tussen Indië en Pakistan was vir hulle erger as 'n oorlog. Pa, het pa geweet dat die cricketspelers in 1874 begin bokse dra het vir beskerming? Vir beskerming van wat? Okkernete. O, dit. Maar eers in 1974 begin helmets dra het. Ongelooflik. Dit wys jou net, dit vat mans se 100 jaar voor hulle eers besef hulle breins mag dalk belangrik wees. Ai, ouma, dis baie snaaks. Ou Melvin daar by my werk wil vir hom 'n nuwe motorbike koop, een van daai easy riders met daai lang hendels. Wat op aarde laat jou dink dat ons daarin belangstel? Dis my werk se nuus. Gewoonlik sit ons hier om die tafel en vertel mekaar nuus. Ek het jou grootgemaak om aan tafel jou mond te hou en te eet. Kinders moet gesien, maar nie gehoor word nie. Ek is nie meer 'n kind nie. Ja, maar daai tweetjies is, dit was vir hulle ore bedoel. Ouma, ek is ook nie meer 'n kind nie. Ek ook nie. Gaan jy net daar sit en toelaat dat jou kinders so cheeky is met hulle ouma? Ja. Nou verstaan ek hoekom daar geen dissipline in hierdie huis is nie. Maar Molly en ek het gedink dis 'n goeie idee dat ons maar help om 'n woonstelletjie van ma se eie te kry in Huis Lelieveld. Huis Lelieveld, dit klink soos 'n gestig. Dis 'n baie oordentlike ouete huis hier in Linden. Net die naam sit my al af. Nee, dankie, ek is heeltemal te jonk vir 'n ouete huis. Kry jy en jou ronde vroutjie dit in julle koppe? Waar anders gaan ma bly? Seker maar op straat, want in hierdie massiewe paleis is daar mos nie 'n plekkie vir my nie. Ek sal vir ma Huis Lelieveld se telefoonnommer gee, dan bel maar hulle. Hulle sal maar met 'n bus hier by die hek kom optel en maar vat om na daai woonstelletjies te gaan kyk. Daar's op die oomblik 3 beskikbaar. Is dit so? Jy en nou Jolly Molly het lekker beplan aan my toekoms, nee. Ons wil maar net help, dis al. Help, noem jy dit help? Ek waarborg vir jou. Al drie daai vorige eienaars is uit hulle woonstelle uit in 'n kus. En nou wil jy hê ek moet gaan kies in watter dooie mense woonstel ek moet gaan bly. Jislaaik, ouma. My pa probeer maar net help om vir ouma 'n blyplek te kry. Jou rondavel is die perfekte granny flat vir my om in te trek. Nee, dit is nie. Toe pa, sê vir ouma. Ma, I'll have yous know. That house over there is this fat boy's rondavel. Okay. Kies jy wragtig vir hom bo jou eie ma? Ja, want hy is my seun, my eie mini-me. My pa sê ek moet hierdie vir ouma gee. Wat is dit? Die telefoonnommer van Huis Lelieveld. Daai gestig. Nee ouma, dit is 'n ouete huis. Jou ouers kan nie wag om my hier weg te jaag nie. Niemand wil ouma hier wegjaag nie. Ouma weet dat ouma en my ma nie onder dieselfde dak kan bly nie. Hoekom gaan bly jou ma dan nie in Huis Lelieveld nie? Ouma, hierdie is my ma se huis. Ja, dis seker waar. Eintlik wil ek ook nie met kaste wat so lyk hier bly nie. Sê ouma dat my ma se kombuiskaste vuil is. Nee, die mekaar. Mens soek jou vrek na alles. My pa sê dat Huis Lelieveld se woonstelle baie netjies en gerieflik is. En goedkoop. Dis my pa wat die verband moet uitneem, ouma. Dis die beste wat hy kan bekostig. Ja, hulle sê mos 'n mens moet jou kinders baie versigtig behandel, want dis hulle wat eendag vir jou 'n ouete huis kies. Gaan ouma nou die plek bel. Ek het nog nie besluit nie, miskien. Dirk gaan vra of dit oukei is as ouma asseblief vanaand 'n ekstra bord kos kook. Is een bord kos nie vir hom genoeg nie? Vir sy vriendin. Het hy 'n girlfriend? Nog nie eintlik nie, maar ek dink dis waarheen hy mik. En Wie is die ou meisietjie? Charmenay Verwy. Sy's in haar derde jaar by my beauty school. Ag, wat 'n pyn in die patat. Niemand like haar nie. Behalwe Faatjie. Dis seker hoekom hy so beklei vir daai verdomde ou rondaal. Wil seker privaat wees. Oh, maar let's not go there. Grou my dood. Is sy ook dik? Nee, dis die probleem. Sy is flippin rietskraal. Hoofkantoor doen nou navorsing oor 'n nuwe solar panel wat 'n mens op 'n kar se dak kan plak soos 'n sticker. Om wat mee te maak? Die solar panel sal dan konstant daai Echo battery trickle charge. Pa, ek glo nie 'n mens sal 'n solar panel sticker op 'n nuwe kar se dak wil plak nie. Dis presies wat Neville Naidu sê. Op 'n karavaan miskien, maar nie op 'n kar nie. Pa, hoe weet 'n mens wanneer om vir 'n cherry te vra om 'n mens se cherry te wees? Wil jy vir daai Chardonnay cherry vra? Charmenay, pa. Ja, ek dink ek is verlief op haar. Is sy verlief op jou? Ek weet nie. Sy is baie vriendelik. As jy 100% seker moet wees, moet jy wag tot sy vir jou sê jou rowwe bliksem. Pa, dit is wat ma elke keer vir pa sê. Presies, ek ken nie die dating game nie. Kan net vir jou sê wat vir my werk. Ek sal maar vir Tenis van Rooyen gaan vra. Hy weet baie meer van cherries af as ek. Vra vir my as jy iets wil weet van batteries af. Ek hoop regtig dat daai kliniek vir ma kan help. Ek ook. Ek ook. Jou ma se senuwees was op breekpunt. Die huis is nie dieselfde sonder ma nie. Jy het geen idee hoe leeg my bed was sonder haar nie. Toe maar pa. Dis nog net 3 slaapies. Moet my nie weer laat grens nie. Ek het gisterand my kopkussing sopnat gehuil. Toe toe, toe ry jy gaan laat wees. OK. Bye, seun. Oeps. Ek het nie geweet jy het 'n gas nie. Jy moet klop voordat jy sommer net hier inloop. Dit is my beste vriend Tenis van Rooyen. Hi. Ek is Charmaney Verwy. Yes. Hallo. En as jy nou daar staan soos 'n bok wat getrap is in 'n kar se ligte, Huh? Sit van Rooyen, jy maak my nervous. Hoekom maak hy jou nervus? Want hy staar na my soos 'n regte rowwe bliksem. Hæ? Huh? Noem jy hom 'n rowwe bliksem? Dis oukei, okay, regtig. Laat Charmenay sê en doen wat Charmenay wil. Hy gaan vas uit met my sussie Blapsie. Tenis is nie beskikbaar nie en hy's niemand se rowwe bliksem nie. Okay. OK. Chill, my ou krokodil. Gaan kuier jy liewerste by Blapsie. Two is company, three is a crowd. Ek hoor jy het 5 tattoos en 8 piercings. Het hierdie perd van my geskinder. Net mooi goed, regtig. Tenis, vat die pad. Ag, oukei, ek waai. Maar kan sy net vir my een van haar tattoos wys? Ag toe. Sy is baie skaam. Sy wys dit nie sommer vir enige een nie. Nee, nooit. Faatjie lieg vir jou. Hy weet ek hou daarvan om vir mense dit te wys. Check hierdie groot een op my rug. Ja, okay, het gevra net vir ene. Tenis, voetsak nou. Oukei, ek waai. Maar jy worry verniet. Ek is nie die tipe ou wat in sy beste vriend se salf sal krap nie. Bye van Rooyen. Waai, verwy. Like jou. Is dit die groen jaloesie monster wat hier sy kop uitsteek? Ek weet hy's baie mooier en baie mader as ek. Is dit hoekom jy so met hom geflirt het? My varkie, ek flirt met almal. Ek kan mos, dis nie asof ons twee vas uitgaan nie. Wil jy nou vir my sê dat jy nie vas met my wil uitgaan nie? Nie as jy so verskriklik jaloers gaan wees nie. Ek is jammer. Ek het nog nooit 'n vaste cherry gehad nie. Eintlik het ek nog nooit 'n cherry gehad nie. Ek weet nie mooi hoe werk alles nie. Wees dan net geduldig. Ek sal jou alles leer. Wat alles? Alles. Kom, toe, soen my. Vry my vuur warm. Sy het die ongelooflikste tattoo reg hier op haar rug. Is dit? Ja, dis hoë vlak kuns. In die styl van Leonardo DiCaprio. En jy kyk. Net vir die kuns. Het daai klein slet al haar ander tattoos wat ook op allerlei ander plekke op haar maargat lyf is ook vir jou gewys, hm? Sy wou, maar toe stop Faatjie haar. Jy wou sien. Ja. Ja, dis mooi. Kyk hier, meneer van Rooyen. Daai klein tert is so te sê Faatjie se meisie. Los haar uit. Help, Blapsie, jy gaan anders of ek jou al klaar met Charmenay verneek het. Want ek kan sien jy wil. Ek is Faatjie se beste vriend. En al wil ek hoe graag en dit beteken nie ek wil nie, vir Charmenay vuur warm vry, sal ek dit nie aan my beste pel doen nie. Jou bliksem. Jy like haar meer as wat ek gedink het. Ekskuus. In jou gedagtes wil jy haar al vry. Is ek nou skielik nie meer goed genoeg nie? Hm? Jy worry verniet. Sy is nie my tipe nie. Nee. Sophie is jou tipe. Hm? Iemand soos Christina Aguilera, Lady Gaga, Shakira en iemand soos jy. Hæ? Huh? Veral iemand soos jy. Oh, jou rubbish. Jy weet ook net wat die regte antwoord is, nê? Nee. Daar is nie iets soos 'n regte of verkeerde antwoord as mens dit reguit en eerlik uit 'n mens se hart uit doen nie. Ja, okay. Moet dit nou nie oordoen nie. Hou my liewers vas. OK. So, Ja. Praat met my. waaroor? Iets moois. OK. Die mooiste ding wat ek onlangs gesien het, was 'n tattoo. Bliksem! Wat die hel gaan nou hier aan? Antie, hy het my wind uitgeslaan. Dan het jy vandag hier geleer, 'n vrou is nie 'n kar nie. Ekskuus, Antie. Hier gaan jy gedonder word as jy die bonnet oplig en vroetel met die bedrading. Dis nie wat hy gedoen het nie, ouma. Van Rooyen, skoot. Gaan antie vir so rukkie verdwyn. Ek wil vir my en Faatjie 'n bietjie groen tee maak. Wie die hel is jy? Charmenay Verwy. En wat is jou drug of choice? Ekskuus antie. Net iemand wat op drugs is of gesuip is, praat so met my. Praat toe. So, soos jy. Sê vir my ek moet verdwyn. Ek het 'n man gehad wat net so harde gat geraak het as hy gesyp was, maar as ek jou so kyk, dan moet dit drugs wees. Wel, ek is baie jammer vir Antie, maar ek is high on life. Ek gebruik nie drugs nie. Nou hoekom dra jy daai drug addict uniform? Dis my goth look, Antie. Weet Antie niks van fashion af nie? Weet jy niks van maniere af nie? Hel, Faitjie het vir my gesê sy ouma is vol dinge is, maar hy het beslis nie oordryf nie. En Blapsie het ook nie oordryf toe sy my sê dat jy's 'n pyn in die gat nie. Is dit wat sy gesê het? Ja, en dat niemand jou like nie. Is dit so? Wat Faatjie in jou sien, sal net hy weet. Jy's gebou soos 'n ritmetities. Ek is geskok. Niemand het nog ooit so met my gepraat nie. Ella Versagie het. En dis wat jy by haar kry as jy haar moer pomp. Verskoon my. Ja, gaan maak jou dagga tee in jou eie ma se kombuis. Ongeskik. Ek het gedog ek hoor iemand hier voor. Gewoonlik bring Molly nou vir my my koppie koffie. Ek dra nie koffie agter jou pas aan soos sy nie. Gaan maak jou eie. Het ma toe vandag vir huis Lelieveld gebel. Vir wat jaag jy my so aan? Kan jy nie wag dat ek hier moet wegkom nie? Maar Molly sit baie druk op my. Ja, dit kon ek seker verwag het. Jy paniek verniet. Ek het hulle vandag gebel. En wat sê hulle? Die bussie kom my môreoggend oplaai. Laat ek tog maar gaan kyk na daai woonstelletjies, maar dit beteken nie dat ek besluit het om daar te gaan bly nie. Ek glo as ma dit eers gesien het, gaan ma daar wil bly. En dis net wat jy en nou Jolly Molly wil hê. Ja, maar die finale keuse is ma se. As ma nie van huis Lelieveld hou nie, dan soek ons vir ma 'n ander plek. As jy iets in die kombuis soek, vra net eers vir my waar dit is. Ek het so 'n bietjie daar gespringkleen. Ek hoop nie ma het Molly se kombuiskaste oorgepak nie. Nee, net alles op meer logiese plekke gepak. Ai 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 ai. Pa, ouma het nou net vir Charmenay hier weggejaag. En vir Tenus ook. En hoekom het ma dit gedoen? Jou kinders se vriende het geen maniere nie. Het ma iets gebruik? Ek ruik die reuk van sterk drank Waar? op ma se asem. Toe ek die kaste reggepak het, het ek toevallig op 'n half jack en 'n seepoeierboks afgekom. En toe dwing die duiwel my om dit te drink. Dankie, ouma. Charmenay wil nie naby die huis kom voordat ouma nie hier weg is nie. Tenus sê dieselfde. Hoor jy? Jou kinders se vriende wens my ook al hier weg. Ek weet wanneer ek nie welkom is nie. Ek het 'n baie fyn aanvoeling vir die soort ding. Ma is baie welkom om hier te bly tot Molly terug is. Dan is ma miskien 'n bietjie minder welkom, maar ma weet dit. Die hele wêreld weet dit. Nog net twee slaapies, dan is ma weer hier. Ek mis julle maar vreeslik en ek mag haar nie eens vandag bel nie. Want tot môre toe is sy besig met sleep therapy. Wat's dit? Sy kry 'n inspuiting en slaap dan haar bas af vir die hele dag en nag, terwyl ander mense hier na haar huis moet omsien en vir haar familie kos kook. Ouma het aangebied om dit te doen. As ek geweet het waarvoor ek myself inlaat, sou ek ten minste 'n voetjie daarvoor gevra het. Wil maar geld hê. Nee, ek sal maar sonder my roompies en my ander toiletries klaarkom. As ma daarvoor geld wil hê, vra my net. Ek het so 'n tydelike kontantvloeiprobleempie net tot Dinsdag, wanneer ek Apie se pensioen kry. Maar ouma het nog 'n hele paar rand gehad toe ek gister vir ouma 'n koeldrink gaan koop het. Dis baie onbeskof om in ander mense se beursies in te loer, veral ouer mense se. Wat het ma met ma se geld gemaak? Dis nie my skuld nie. Ek sloof my hier af soos 'n huishulp. En toe doen ek maar net wat al die ander huishulpe in hierdie omgewing doen. En wat presies is dit, ouma? As jy moet weet. Ek en Precious van hier langs aan en Beauty van hier agter het saam op die straathoek Fafie gespeel. Maar dis dobbel. Op 'n baie klein skaal, amper net vir die fun. Behalwe dat ouma se hele cashvloei geblaas het. Dis hoe dobbel werk. Jy kan nie elke liewe keer wen nie. En 'n mens leer ook nie. Nie eens as 'n mens jou eie woonstel weggedobbel het nie. Iemand blaas sy hoeter by ons hek. Dit moet my bussie wees. Toe toe, gee vir my daai paar rand wat jy vir my beloof het. Ek kan nie met 'n leë beursie uitgaan nie. Ek begin nou vir ma verskriklik baie te mis. Ja, omdat jy die skottelgoed moet was. 'n Mens besef nie altyd hoe baie 'n mens se ma vir 'n mens doen nie. Ja, en mens sê ook nie eintlik vir haar genoeg dankie nie. Miskien is dit hoekom ma se senuwees ingegee het. Ek is baie die Helen vertenis. Ek dink hy het 'n oog op Charmenay. Ek dink ook so. Die bliksem kan nie sy oë van haar afhou nie. Ja, ek weet. Hy is besotheid oor al haar tattoos en piercings. Miskien kan ek hom nie kwaadlik neem nie. Ek is ook. Dit is verskriklik seksie. Is dit? Ek dink jy moet hom kwaadlik neem. Wat 'n soort vriend? Vry na sy beste vriend se meisie, hm? As Tenis aan Charmenay vat, gaan ek hom trap soos 'n bicycle. 'n SMS van Annetjie af. Wat die hel gaan aan? Jou ou het nou net met sy ma se kar 'n goth chick by die beauty school gaan aflaai. Voel, vat en oop ek soen groet the works. Bel my. Wat beteken dit? Tenis het nou net vir Charmenay by die beauty school gaan aflaai. Geflip en vry en soen groet. Alles. Daar gaan my breakfast. Hierso, voor jy weer begin moan. Haai, dankie ma. Dit is nie vir my maklik nie. En daarom moet jy dit nie van my verwag om dankie te sê nie. Waarvoor ma? Huis Lelieveld is taamlik alright. Wat sê ma? Wil ma daar gaan bly? Ek het geen ander keuse nie, het ek? Ma, huis Lelieveld is 'n baie oulike ouete huis. Ma mag maar ook so sê. Ek is nie van nature 'n positiewe mens nie. Moet my nie forceer nie. Ja, okay. Van watter woonstel het maar die meeste gehou? Nommer 21, ek het my naam daarvoor opgesit. Nou moet jy net jou bas lig dat jy die verband kry dat ek dit kry, as ek so gou as moontlik daar kan intrek. Net nodig aan sienetjie bankbestuurder. Ek en Molly het al met hom daaroor gepraat. Agter my rug. Ja, ma, weet maar nie wanneer om net dankie te sê of net liewer stil te bly nie. Nee. My hele lewe was die een teleurstelling na die ander. Eers jou pa en toe jy. Dit maak mens baie negatief. Dan is dit tyd dat ma nou verander en bietjie meer positief raak. Sê net dankie, smile, wees 'n bietjie vriendelik. Dis regtig baie maklik. Nie vir my nie. Wil ma nou hê ek moet my vererg kos waai? It is not a pretty sight. Ja, okay, ek sal meer positief wees. Baie dankie jou klein rowwe poep.